Halleluja. Eden Park, Abrahamstraat ons groet. Almal wat my stem hoor vanmiddag, wees gegroet in Jesus mooie naam. Prys die naam van die Here, ons is hier so om die goeie boodskap te bedien. Die goeie boodskap wat sê dat Jesus is nog steeds in beheer. Die goeie boodskap wat sê Jesus is nog steeds lief vir jou, Eden Park. Almal wat my stem hoor, die wat sit daar in die kamer in, sit daar in die voorhuis in, sit daar, staan daar waar jy is. Ek wil vra vanmiddag, hoor net hierdie paar woorde, dat Jesus is lief vir u. Prys God se lieflike mooie naam. Nou prys die naam van die Here, ons is hier so, om nie onsself te verteenwoordig nie, om nie onsself groot te maak nie, om nie ons gesien te wil wees nie, maar om net iemand te laat weet, dat die Here nog steeds in beheer is. Prys die naam van God. Nou prys die naam van die Here, dat is 'n boodskap vir 'n familie, dat is 'n boodskap vir iemand vanmiddag wat my stem hoor. Kom ons lees saam in die boeke van 1 Samuel. Prys God se lieflike mooie naam. Halleluja. Nou prys die naam van die Here, dit lees as volg. 1 Samuel versie 10. Versie 10 sê: In bitterness of soul, Hannah wept much and prayed to the Lord. And she made a vow saying, O Lord Almighty, if you only look upon your servant, or upon your servant's misery, and remember me, and not forget your servant, but give her a son, then I will give him to the Lord for all the days of his life, and no razor will ever be used on his head. As she kept on praying to the Lord, Eli observed her mouth. Hannah was praying in her heart, and her lips were moving, but her voice was not heard. Eli thought she was drunk and said to her, How long will you keep on getting drunk? Get rid of your wine. Not so, my Lord, Hannah replied. I am a woman who is deeply troubled. I have not been drinking wine or beer. I was pouring out my soul to the Lord. Do not take your servant for a wicked woman. I have been praying here out of my great anguish and grief. Eli answered, Go in peace, and may the God of Israel grant you what you have asked of him. Mag God sy voorgeleesde woord seën tot iedereen elk se hart. Ek bid, Vader, kom seën ons vanmiddag. Raak ons aan en praat met die volk in Jesus naam. Amen. Nou prys die naam van die Here, Eden Park. Prys die naam van die Here, Eden Park. Ons is hier so om iemand te bemoedig. Iemand te bemoedig dat dit is tyd om aan te beweeg. Dit is tyd om aan te beweeg. Een van die hartseerste stories en een van die hartseerste dinge in vandag se uur en tyd, prys die naam van die Here, is dat ons as mense het gewoond geword om in ons troubles en sorrows in te lewe. Maar prys die naam van die Here, ek wil iemand bemoedig dat dit nie uit God uit is nie, dat jy in 'n slegte situasie moet bly en doodgaan. Maar ja, kyk, prys die naam van die Here, slegste situasies is daar, slegte omstandighede is daar, maar dit is nooit gedesign dat jy moet doodgaan in dit nie. Vir te veel van ons, vir te lang van ons, het vrede gemaak, dat dit is hoe ons moet wees, dat dit is hoe het lewe moet is, dat ons moet werkloos is. Ons het vrede gemaak, dat ja, my kind moet maar so is. Ja, mense moet maar neerkyk op my. Maar ek is hier so om iemand te bemoedig en om met 'n familie of met iemand wat my hoor vanmiddag te praat en sê, dit hoort nie so te wees nie. God het jou nie gecreëerd
om te sterwe in 'n slegte situasie. No wonder the Bible say, God said the battle is not yours, but the battle belongs to God. Vir te veel en vir te lank het ons dit aangeneem en gesê dit is hoe dit moet wees. Maar ek wil met 'n familie praat, ek wil met iemand praat, dit hoort nie so te wees nie. Jy is nie geskape om te lewe en te sterwe sonder om te bereik wat God wil gehad het, jy moet bereik nie. Anders is die woord van die Here alleen van God sê, van ek weet wat planne, ek kan gaan dat julle koester, nie gedagtes van onheil nie, maar gedagtes om vir julle 'n hoopvolle toekoms te gee. Waar my Ethan Parker, God het 'n hoopvolle toekoms vir jou. Maar is tyd om op te staan en uit daardie slegte omstandighede uit te beweeg. Dit is tyd om uit te beweeg. En ek sê dit gaan nie maklik is nie. Van kyk wanneer jy begin jou stem hoor hard maak en wanneer mense begin hoor, dan gaan daar mense is wat jou begin sê, hoor vir haar. Jy vergeet, jy het nog gister nog kom seker vra. Das mense wat jou gaan begin afdruk. Das mense wat begin vir jou op een plek wil hou. Maar ek wil iemand bemoedig, is tyd om jou stem hard te maak en op te staan. Hoor wat sê die woord van die Here, opgeskryf in die boeke van 1 Samuel. Daar was 'n man met die naam van Elkana, wat 2 vrouens gehad het. Kyk hierso, ek het nie tyd om, ek het nie nog tyd om baie te praat vanmiddag nie, maar hoor. Hy sê hy het 2 vrouens gehad. Een met die naam van Penina, een met die naam van Hannah. Die Bybel sê Hannah, she was barren. Sy kos nie kinders kry nie. Die Bybel sê en Penina het kinders gekry, she was blessed. And God shut the womb of Hannah. Nou elke keer wanneer Hannah opstaan en haar stem begin dik maak en begin wil gehoor word, sê die Bybel, het Penina haar begin afbreek en sê, jy vergeet, jy kan nie kind kry nie. Ek sê, das mense wat vir jou gaan sê, maar jy vergeet, julle omstandighede is so. Jy vergeet van waaraf kom jy. Jy vergeet. Maar ek wil iemand bemoedig vanmiddag, moenie toelaat dat die omstandighede jou doodmaak nie. Moenie toelaat dat die omstandighede en mense se gepratery en mense se afbreekery vir jou in 'n plek hou waar jy nie hoort te wees nie. Ek wil iemand bemoedig, moenie die omstandighede aanvaar nie. God het jou beter gemaak. Hoor vir David sê, I'm fearfully, wonderfully made in the image of God. Jy is nie net so cheap nie, man. Maar God het jou fearfully gemaak, man. Hy het jou wonderfully gemaak, man. In the image of God. Prys die naam van die Here. Die Bybel sê, terwyl hulle soos 'n ordentlike familie almal saam op gaan kerk toe om die Here te gaan aanbid, sê die Bybel, voor hulle nog uitstap, kyk Penina weer eens na Hannah en sy breek haar af en sy maak haar lelike. Ek sê, das mense wat jy wil sien, jy gaan ook nou kerk toe en die Here aanbid, dan begin hulle praat van jou. Mense wil jy sien, jy begin ook nou mooi klere en nuwe klere aantrek, dan begin hulle praat. Ek wil sê, mense gaan altyd praat. Dit maak nie saak wat die mens sê nie, maar dit maak nie veel saak wat die Here dink van jou. Ek sê, die Here dink nogals hoog van jou. Ja, die Here dink nogals, hoor wat sê, hy sê, jy is myne. Ek het jou gemaak en jy is myne. Prys die naam van die Here. Die Bybel sê, terwyl hulle opbeweeg na die aangesig, na die kerk toe, aangesig van die Here, begin Penina haar afkrak en afbreke. En so sy kerk toe gaan sy met 'n bedroefde hart. Gaan sy met haar seer en pyn. Die Bybel sê, terwyl hulle aanbid daar by die kerk, kan sy nie nog saam sit nie, van haar hart is bedroef. Praat met iemand vanmiddag wat bedroef voel in hom hart of in haar hart en wat vra, ag Here, wanneer kom u vir my kinders deur? Ag Here, wanneer kom u vir my familie deur? Ag Here, wanneer kom u vir my deur?
Bybel sê in haar seer en in pyn in, prys die naam van die Here, is Hana ook daar so aan tafel, en hulle terwyl hulle offer, terwyl hulle gesels en eet, sê die Bybel, staan sy op, en sy beweeg uit. Ek wil vir iemand bemoedig vanmiddag, das baie wat jou gaan afdruk, das baie wat jou gaan af wil krak, en terug wil hou, maar ek wil sê, beweeg bietjie weg, van die chommy af, wat so lyk kinders saam met jou, beweeg bietjie weg, van die mense wat so van ander mense praat, beweeg bietjie weg, van die kring wat jou so afbreek, beweeg bietjie weg, van die mense wat jou drank wil offer, beweeg bietjie weg. Die Bybel sê, Hana beweeg bietjie weg, en weet jy wat doen sy? Sy beweeg na die aangesig van God toe, met haar hartseer in haar pyn in. Ek wil iemand 'n antwoord gee vir jou probleem, ek wil iemand 'n antwoord gee vir jou hartseer en vir jou pyn. Beweeg bietjie weg van mense af wat jou so terughou, en beweeg na die aangesig van God toe. Abrahamstraat beweeg na die aangesig van God toe. Die Bybel sê, terwyl sy voor die aangesig van God kom, val sy op haar knieë, en sy begin huil, en ek wil vra, is daar iemand wat op die punt is, waar jy nie woorde het vir jou pyn nie, waar jy nie woorde het, maar kyk hierso, ek is so diep bedroef, ek het die woorde, hoekom is ek so seer nie? En as jy so voel vanmiddag, wil ek jou 'n antwoord gee. Jesus sê, almal wat vermoeid, wat belas is, kom na my toe, en ek sal julle rus gee. Daar's rus in Jesus in. Die Bybel sê, terwyl Hana voor die Here begin bid, die Bybel sê, niks woorde kom uit nie, is net trane, en haar mond beweeg. En die wat om jou staan, sal seker dink, maar jy's mal. Die wat sommer saam met jou praat, sal dink, eerlik het maar jy jou kop verloor. Kyk hoe die omstandighede jou gaan, maar die Bybel sê, die hoëpriester sien haar. En die hoëpriester sien is net haar mond wat beweeg, maar niks woorde kom uit nie. En hy kyk na haar en hy vra, as jy miskien dronk, hoe lank wil jy nog so aangaan? Mense sal jou nie verstaan nie. Familie sal jou nie verstaan nie. Wanneer jy sê, hey, ek is klaar met die dranke. Hey, ek is klaar met die dwelms. Hey, ek is klaar, ek wil nie weer so is nie. Die wat vir jou kom offer, kom dwelms offer, of drank offer, of skinderbruikies offer. En jy sê, hey, ek is klaar. Hulle sal jou nie verstaan nie. Die Bybel sê dat die priester nie verstaan dit nie. En sy sê, ek is nie dronk nie, maar ek is diep bedroef. Ek is diep hartseer. Hoor na haar geroep, ag Here, hoe lank nog? Hoe lank moet ek nog in hierdie situasie sit? Ag Here, hoe lank moet ek nog in werkloosheid sit? Ag Here, hoe lank nog moet my lewe so is? Ek is al 3 jaar klaar met skool, maar niks kom hier vir my nie. Dit lyk asof jy favoritisme het, dat my jobbies vorentoe gaan, maar ek gaan agteruit. Here, hoe lank nog? Hoe lank nog moet my kinders so is? Hoe lank nog moet my lewe so is? Die Bybel sê, Hana huil voor die aangesig van God. Maar een ding, hierdie Here, sê hy's gister, hy's môre, hy's vandag tot in alle ewigheid, dieselfde, 'n onveranderlike Here, die Here wat sê, roep my aan in die dag van benoudheid, en ek sal jou uithelp. Hy sê vandag, geliefde broer, geliefde suster, geliefde luisteraar, as jy vermoeid, as jy belas is, roep my aan. As jou familie, as jou huis in stukke in lê, roep my aan, sê die Here. As jou omstandighede dit kan nie reggemaak word nie, God sê, roep my aan.
As jy ongehoorsame kind het, roep my aan, sê die Here. Die Bybel sê dat sy die Here aanroep. En Eli kyk na haar en hy sê vir haar, kyk hier, so mag die Here aan jou gee dit wat jy gevra het. Kyk, jy vind guns in die aangesig van God. En vanmiddag, hier is die oplossing vir Eden Park vanmiddag. As om terug te beweeg na God toe. Vir te lang het ons dinge op onsself gevat. Vir te lang het ek gesê, ek is die pa, ek is die ma van die huis, ek gaan dinge in orde inbring. Maar God sê, roep my aan. The battle is not yours, it belongs to God. En as jy die Here aanroep, kyk hier so die Bybel sê, hy staan wakker agter sy woord. Hy is 'n waarmaker van sy woord. Hoor wat sê hy? Hy sê, julle het nie omdat julle nie vra nie. Matteus 7:7 sê, vra en aan julle sal gegee word. Ons staan en ons is geskrik oor hoe die rand agteruit gaan en hoe die land agteruit gaan en hoe ons hoor van klomp verskillende dinge. Maar ek wil iemand sê, wanneer, of ek wil die vraag vra, wanneer het God al ooit verloor? Die mure van Jericho was groot, maar God het dit laat val. Die Egiptiese soldate was groot, maar God het dit verslaan. Die Amalekiete, die Jebusite, maar God het hulle verslaan. En ons kyk na die wêreldse armies. Ons kyk op na Amerika en ons kyk op na al die Israel en ons kyk op na al die armies. Maar ek wil vra, wanneer het daar 'n armie gestaan teenoor die aangesig van God? Wanneer het daar 'n situasie, of was daar 'n situasie te groot vir God om dit op te los? Daar was nooit 'n situasie groot en te groot vir God om dit op te los. Hierdie God is 'n waarmaker van sy woord. Hierdie God is 'n God wat 'n dwelmmisbruiker verander na 'n broer toe. Hierdie God is 'n God wat 'n drop-out optel en 'n graduate maak. Hierdie God is 'n waarmaker van sy woord. Hierdie God is 'n man wat 'n boemelaar verander. En hierdie God wil ek en u verander. Ek kan van niemand anders praat nie. Van die is hierdie God. Toe ek kom vind, toe hy my kom verander. En ek het gesien hoe hy baie mense verander. Ek het gesien hoe mense slaap op die strate en hoe die Here hulle red. En hierdie Here wil dit nog steeds doen vir jou, Eden Park. Maar jy moet jou mind opmaak, dat sê, Here, ek nodig verlossing. Here, ek nodig verandering. Doen wat Hannah gedoen het, sy die naam van die Here aangeroep. En vanmiddag wil ek saam met iemand bid. Daar waar jy staan, o broer, daar waar jy sit, daar waar jy lê op jou bed, wil ek vra, kom ons bid saam vanmiddag. En kom ons soek die aangesig van God aan. Ek wil saam bid. Almagtige Here, wonderbaar en werd is U my God. U was gister, môre, vandag, tot in alle ewigheid bly U dieselfde. Vanmiddag, Hemelse Here, staan ons in Abrahamstraat. En verskillende strate en verskillende mense wat ons hoor vanmiddag. En ons staan nie hier so uit onsself om gesien te wil word nie. Maar ons doen U werk, Here. En ons vra vanmiddag, my Here, dat U in Eden Park moet kom, my God. Dat U kom verandering bring in mense se lewe. Hemelse Here, U woord het uitgegaan.
U woord is ons moet U vertrou. Ons moet U aanroep in ons omstandighede. Die Bybel sê U staan wakker agter U woord. Kom seën Eden Park vanmiddag. Hemel sê Here my God, is Danella wat 'n reis oopgemaak het. Ek bid dat die seën van God oor haar en haar familie rus. Ek bid dat die seën van God oor Eden Park rus. Hemel sê Here, elke man en vrou en almal wat opgekom het, seën hulle vanmiddag in Jesus Christus mooie naam. Amen en amen. Kom ons ontvang die seën van God vanmiddag, terwyl ons verdag van God af. Ek wil sê baie dankie vir julle se opkoms. Mag God julle seën. Mag God julle se ingange en uitgange seën. God bless you. Let us just receive the benediction from God. And now may the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, the love of God and the sweet fellowship of His Holy Spirit rest and abide with each and every one of us. And all will say amen. God bless you. Hallelujah.